neem tyd om te dink. En ons gaan nou 'n bietjie daaroor praat. So jy is nou stil. Jy wat doen jy terwyl jy stop? Jy moet tyd neem om te dink. Nou, daar's 'n paar interessante verse oor dink. Salomo skryf en hy sê in Spreuke 27 vers 19, soos jy jou eie gesig sien in die water, vir ons in die spieël, so sien jy jouself in wat jy dink. Nou sien, ek kan nie sien wat jy dink nie. Jy kan nie sien wat ek dink nie, maar jy weet baie goed wat jy dink. En die vraag wat ek en jy jouself moet vra is, wat is dit wat hier in ons gedagte aangaan? Wat is dit wat gedurig in my gedagtes aangaan? En het kan wees dat jy volgend hier sit en ons redelik baie bekommernisse in jou gedagtes. Ons goed, wat as jy stil raak, dan die Engelse woord is dan graviteit, dan graviteer. Dan dit gaan natuurlik na hierdie selfde goed oor en oor en oor en oor wat jy jouself besig hou mee. En ek moet jou waarsku, die goed wat ek my gedagtes voer, is die goed wat in my lewe gaan uitkom. Dis maar net hoe dit werk. Hoe meer ek my gedagtes fokus op sekere goed, hoe meer gaan van dit uitkom. Jy kan kyk, jou belangstelling. Hoe meer dit waarop jou gedagtes fokus, dit is waar jy gaan praat in gesprekke, dit is wat jy jou besluite gaan beïnvloed en dis hoe jy gaan lewe. Dit is onverwendbaar dat as dit waarmee jou gedagtes voer die verkeerde goed, dat dit in jou lewe gaan uitloop. Dit gaan altyd in jou lewe uitloop. En daarom moet ek en jy versigtig wees wat ons insit. En ons moet seker maak, hier is deel van die stopproses voor die Here om te sê, ek moet my denke vul, doelbewus met die woord van die Here. Ek moet doelbewus my hart en my denke vul. En dis wat Psalm 1 sê. Psalm 1 is so wonderlik om te sê, Here, ek wil fokus op die woord, want dan kan ek wees soos 'n boom wat geplant is by waterstrome, wat sy vrugte dra op die regte tyd en wat sy blare nie verwelk nie. Wil jy 'n boom wees wat vrugte dra op die regte tyd? Jy sou verstaan om te sê amen, hoor. Wil jy 'n boom wees wat sy blare nooit verwelk nie? Wat 'n skare weer gee vir jou kinders, vir jou kleinkinders, vir jou mense by die werk, wat mense na jou kan kyk en sê, maar waarlik, ek kan Jesus in jou sien. Wel, dan moet jy hier begin. Jy moet seker maak dat jou dag gedagtes word die heeltyd ewigdurend gevul met die woord van die Here. En dan kan jy dit, die Engelse, die ou vertaling, dink ek, gebruik die woord bepeins. Ek dink van die Engelse vertalings gebruik die woord meditate. Nou, om te mediteer is nou nie om soos die oosterse te probeer snaakse goed doen nie. Om te mediteer beteken net om diep na te dink oor die woord van die Here. Ons moet dit doen. Paulus sê in 2 Korintiërs 10 vers 5, hy sê, ons neem elke gedagte, sê gou elke gedagte, ons neem elke gedagte gevangene en ons maak dit aan Christus gehoorsaam. En dis 'n verantwoordelikheid wat ek het oor my lewe en dis 'n verantwoordelikheid wat jy het met jou lewe. Weet jy wat, net partykeer, dan kom al goed in jou gedagtes op en jy dink, ag man, dis niks nie. En dan los jy dit, dan kom al weer goed. Nou, en voor jy jouself kry, is jou brein 'n tuimeldroer wat dieselfde gedagtes die hele tyd. Ek kan onthou toe ek net my vrou net jong getroud was, toe was sy haar tekkies in die wasmasjien en sy maak dit droog in die tuimeldroer. Daai dit het ek nie geweet jy kan dit nie doen nie. Ek gedink is normaal. Klonk, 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 klonk. Het jy dit al gedoen? En dit was 6 maande na dat sy vinne afgebreek binne in die tuimeldroer. En dis wat ons baie keer doen met ons gedagtes. Ons vul dit met goed wat nie wat die Here nie daar wil hê nie en dit doen skade aan ons lewe. So Stop. Neem tyd om te dink en maak seker dat dit wat in jou hart en in jou gedagtes aangaan, is wat die Here daar wil hê.